Ja, hier is ons by die pragtige Kranspoort en vakansiedorp. En dit is net uitsonderlik mooi hier. En dit laat my aan baie dinge dink en gee my baie inspirasie. En soms sien ek nou maar hierdie doringdraad hierso. En dit is om 'n mens te stop. En want daar is gevare daaronder. En so is dit nou maar in die lewe ook. Jy sien die mooi uitsig en jy dink, ja, nee, as jy nou net 'n bietjie verder kan gaan, gaan dit nog mooier wees en dit gaan beter wees. En dan kom die Here en hy stop jou. En hy sê vir jou, ja, jy kan nie hier verder gaan nie, want daar is 'n gevaar wat vir jou voorlê, maar jy sien dit nie so nie. Jy dink, nee, wat weet die Here nou? Jy wil nou daar af en jy wil nou verder gaan, want dit is mooier. En dan, ja, dan kry jy nou daaronder groot moeilikheid. En dan wonder jy nou, wat het nou aangegaan? Waarom word jy nou gestop? Nou alles wat nou so lekker gegaan het en so mooi gegaan het, hoekom stop die Here jou nou hier nou? Wat weet die Here nou? Maar laat ek jou 'n ding vertel. Die Here weet dinge wat jy nie weet nie. Hy kyk van 'n afstand af waar jy nie sien nie. Hy sien die groter prentjie. En jy moet nooit vergeet nie, hy ken jou toekoms, hy ken jou. Hy weet waarna toe is jy op pad en hy weet waar gaan jy groot moeilikheid kry. En partymal het hy beter dinge vir jou in plek. Maar jy sien dit nou nie so nie. So wees nou maar rustig vandag. En as dit nou vir jou voel, ja nee, nou word jy weer hier gestop en jy kan nou weer nie verder nie, vra nou maar net vir die Here. Sê net vir hom dankie. Dankie dat hy jou nou hier gestop het en laat hy sekere dinge in plek het vir jou, dat jy nie kan verder gaan nie, want jy weet nie wat die Here weet nie. So ja, mag dit vir jou 'n aansporing wees om te besef dat jy nou maar net moet stop en dat die Here nou maar net beter dinge vir jou in plek het. En dan aanvaar dit nou maar net so. Dit is maar hoe die lewe is. Ja, so geniet die uitsig en wees dankbaar oor alles wat jy het en alles wat mooi is en voorspoed is vir jou. En ek bid dat die Here jou sal aanraak en jou sal seën en dat jy hierdie ding, hierdie fotootjie, videoetjie ook sal aanstuur vir iemand anderste wat dit vandag nodig het. En wees dankbaar. En ek sien julle in die volgende video.